gee nie om wat 'n kerkvader geglo het nie. Dit kan my nie minder pla wat 'n kerkvader sê nie. Ek gee om wat die woord van God sê. Ek nooi al ons Bloemfontein mense uit, of as jy in die omliggende omgewing van Bloemfontein bly, ons gaan nou Sondag die 19de April gaan ons 'n diens hou by die Bybelhuis. Is welkom om te kom luister. Ek gaan 'n bietjie preek oor die vrees vir God. Maar ek dink is iets wat ons baie nodig het in ons kultuur en ons samelewing vandag. En julle is welkom om te join. Ons gaan 9:00 die oggend begin en ons gaan omtrent tot so 11:30 aanhou. So enigiemand is welkom om ons daar te join. Wat ek gaan doen in die video vandag is ek gaan 'n bietjie kyk na Ad Boshoff se Paasfees diens. So hulle het 'n diens gehou natuurlik op Paasfees, op Paasvrydag en Sondag en ek gaan 'n bietjie kyk na hierdie diens en ek dink dis belangrike teologiese goeders wat ons kan leer hier uit. Nou kom ek sê net van die begin af, baie mense weet al hoe krities ek was op hierdie kanaal oor CRC en wat ek vir julle sê is hier is baie goeie goeders om weg te vat van hierdie diens. Nou weer eens, ons het al gepraat van baie van die goeders wat aangaan in CRC en julle kan op van ons ander video's gaan kyk. Ek wil vandag fokus op hierdie preek. En baie van julle wat ook krities is oor die kerk, dink ek ons moet terugsit en sê hier is goeie goeders om te vat uit hierdie preek uit. Ek dink mense kan na hierdie preek luister en wedergebore raak, wat great is. Ek bedoel, ons moet altyd sê, 'n handeklap gee en sê, prys die Here, hier is goed wat uit hierdie ding uit kan kom. Nou, wat ons moet verstaan is, in ons teologiese landskap vandag, het baie mense hierdie konsep van, jy weet, die essensiële doktrines, soos hierdie sekere goeders waar ons nie kan stry nie, die sekere goeders wat, dit is essensieel tot ons geloof. Nou, wanneer mense dit sê, eintlik wat hulle net sê is, dis essensieel tot redding, dis soteriologies. Soteriologie is die mooi woord vir die doktrine van redding, van hoe ons redding verstaan en bestudeer. So, met ander woorde, omdat dit vir ons die belangrikste ding is, jy weet, want mense is maar altyd, mense is altyd selfsugtig, mense is altyd gefokus op wat is die beste vir my, belangrikste vir my. So ons het hierdie essensiële doktrines geskep met die idee van, jy weet, niemand mag stry oor hierdie goeders nie, maar dis net omdat dit 'n direkte impak op redding het. Nou, ek sê nie dis verkeerd om te sê daar's essensiële doktrines nie. Al wat ek vir jou probeer sê is, daar's nêrens in die Bybel waar dit regtig sê, okay, hierdie punt is belangriker as die punt. Dis nie dat vir ons is soteriologie miskien belangriker as eskatologie. Eskatologie is die studie van die eindtye. Meeste mense sal sê, jy weet, eindtye studies is nie essensieel nie, maar al wat ek sê is 25% van die Bybel byvoorbeeld is oor eskatologie, is oor eindtye. So dit is duidelik belangrik dat God dit daarin sit. Ons het net hierdie mensgemaakte idee van sekere goeders is primêr en sekere goeders is nie. So ek dink net ons moet nog steeds aandag gee aan goeders wat ons sê is nie primêr nie, maar hierdie preek het direk te doen met soteriologie en ek wil van die begin af sê, ek dink 'n groot fout wat ons maak in ons Christenpad en wat baie pastore en baie geleerde ouens en baie teoloë mis, is om die onderskeid te maak tussen sanctification, heiligmaking en justification, om geregverdig te word. So, en ek dink dit gebeur bietjie in hierdie preek. Nou ek gaan weer eens, ek gaan die goeie goeders hier uitwys. So ouens wat in CRC is, byt vas tot by die einde. Hierdie gaan vir julle 'n goeie video wees, want ek gaan eintlik baie goeders ondersteun wat Ad hier sê. Ek dink daar's baie goeders wat hy sê wat reg is. Nou, ons moet begin en die olifant in die kamer uitwys dat nog steeds is daar nie duidelikheid gegee oor sy hele egskeiding en al hierdie goeders nie. En deur dit, ongelukkig maak dit dat hy nie gekwalifiseerd is om agter 'n preekstoel te staan nie. Ons kan nie verby dit kom nie, maar wat ek wil doen is, ons gaan kyk na hierdie preek, kyk na die goeders wat hy sê en ek gaan 'n bietjie kommentaar lewer daarop. The Bible says, knowing this, that you were not redeemed. To be redeemed means you are bought back at a price with corruptible things like silver and gold, so your money won't get you to heaven. From the sinless or aimless conduct received by the tradition from your fathers, your tradition will not get you to God. Your worship of your traditions will not get you to God. You better say amen and clap your hands to Jesus. Amen. We do not preach a Jesus plus gospel. It is not Jesus plus. God doesn't need your help to purify you, to sanctify you, to set you apart. The only person who died for you is Jesus Christ. Not your mother, not your brother, not your child, not Jan van der Riebeek, not whoever you think. There is one Savior, there is one Deliverer, there is one Messiah, there is one gateway to heaven, there is one door to God. His name is Jesus Christ, and he boldly said, I'm the way, I'm the truth, I'm the life. No man comes to the Father but by me. There's no other name. We're living in a world where people want to say... Ja, en ek dink dis great. Ek dink enigiemand wat stry met dit, ek bedoel, dan is jy nie
in lyn met wat die Bybel vir ons leer nie. Alles wat hy daar gesê het is Bybels. Ek stem 100% saam met hom. Daar's baie mense wat vasgevang is in tradisie, baie mense wat staat maak op 'n ander redder as Christus alleen, en ek bedoel hy het daai boodskap baie mooi, baie reguit, presies op die punt afgesê. So ek dink ons moet almal dit eer, dat daai deel wat hy daarvan gepraat het, is 100% Bybels, prys die Here. Ek sê net ook sê, dit is nou soos 'n nitpickie kritiek, ek wil bietjie by julle ook hoor, hierdie wat hulle so musiek speel in die agtergrond, dis vir my eintlik baie steurend. Ek weet daar was 'n tyd wat ek 'n preek gedoen het, toe vra ek ook vir ou om musiek in die agtergrond te maak, en ek sal dit nooit meer doen nie. Ek sien, dit klink soos goed vooraf, en dan dink ek, as ek dit weer geluister het na die tyd, dan dink ek, dit is eintlik baie steurend, en baie van hierdie musiek is, ek weet jy, dit maak jou amper so half angstig in 'n manier, maar ek dink 'n preek het enigstens nodig dat daar musiek in die agtergrond is om, jy weet dit nou, jou 'n beter gevoel te gee nie. Dis net altyd 'n groot kritiek wat ek het van die charismatiese kerke is, hulle wil die gevoel elevate van die preek. Jy weet, hulle wil maak dat jy meer, jy weet, aanvanklik is tot wat aan die preek gesê word. En ek dink, vir my is dit net steurend. Ek wil bietjie hoor by julle, dink julle dit is, pla dit jou nie, is dit vir jou 'n lekker ding as daai musiek so in die agtergrond is, maar dit is vir my nogal steurend. Die ander ding, soos net die grootste kritiek wat ek sal hê van hierdie hele preek, is net weens, dis nie expository nie. So, met expository, wat ek bedoel, ek weet nie wat is die mooi Afrikaanse woord daarvoor, ek seker iemand sal in die kommentaar van my inlig, maar wat mense moet doen, mense moet die teks eksegeties hanteer. Met ander woorde, jy vat 'n deel van 'n hoofstuk, of dit kan 'n vers wees, en jy gee die vers, en jy verduidelik vir jou gemeente wat die vers beteken. Baie keer is dit nodig dat jy sê nou maar die Grieks moet gaan na die oorspronklike manuskripte toe, om te sê, hierdie is wat die oorspronklike skrywer van hierdie teks bedoel het, en van dit af kan ons die betekenis daarvan kry. Baie van hierdie manier van prediking maak dat hy het 'n tema wat hy wil preek. In hierdie geval is dit 'n great tema, dit gaan oor penal substitutionary atonement of PSA, ons sal nou 'n bietjie daaroor praat, maar hy vat tekste wat pas by die tema. Okay, so dit in homself is nie noodwendig verkeerd nie, maar ongelukkig kan dit lei na misinterpretasie en ondersteuning van jou eie ideologie, van jou eie preek wat jy wil maak, in plaas van dat die teks praat vir homself, in plaas van dat jy die betekenis uit die teks uitbring. So dis net 'n expository preek doen dit. Jy gebruik 'n deel van die Bybel. So dis hoekom dit goed is om sê nou maar hoofstuk tot hoofstuk of so te werk. Baie kere wat jy sal sien in hierdie charismatiese preek is, hulle gebruik dalk baie skrif, maar vat 'n skrif hier en vat 'n skrif daar, en ek sê nie hy het enigiets uit konteks uitgevat hier nie, hy het nie, maar dit kan lei dat daar 'n misverstaan is van wat daai teks sê. Maar ek bedoel, ons moet hande klap en sê, selfs die ouens wat krities is oor CRC, niks wat hy nou gesê het was problematies, verkeerd. Inteendeel, dis great. There are many ways to get to God. No, Jesus said, I am the way, the truth and the life. No man gets to the Vader but by Jesus Christ. Ek is die weg, die waarheid en die lewe. Daar is geen ander pad na Jesus toe nie. So if the word challenges you, you have to receive with meekness the engrafted word of God that is able to save your soul. En kom ons eer hom net ook vir dit, want baie van die ouens wat in hierdie groot mega church, charismatiese tipe kerke is, NIR kerke, sal nie sê wat hy nou net gesê het. Jy weet, baie van die ouens, dink ek, deny of verwerp die idee dat God die enigste manier is wat jy gered kan word. Dit is 'n deel van wat die NIR beweging doen. En ek bedoel, hy het mooi reguit duidelik hier gesê, dis Christus alleen deur wie ons gered word. So ek dink dis well done. Ek dink dit ons moet dit eer en sê dit is 'n baie positiewe ding. We understand because of Adam's sin, we all were born into sin, and the men are to blame for it. And all the men say, no, you can't say amen. You say, hey, no. The sin nature comes through the seed of the man. So every time you make a woman, no, your wife pregnant, you create another little sinner. That little thing that comes out of your wife's womb with her first where is a sinner and must be saved. So the Bible says we have all sinned and fallen short of the glory of God. Romans 6:23, the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord. Romans 5:8, the Bible says, but God demonstrated his own love toward us, in that while we were sinners, Christ died for us. So God loves us so much that there had to be a Friday, a Passover. There had to be an intervention from God in our world, where God put a cross on a little hill called Calvary, and he crucified his son on that cross, because John chapter 3 verse 16 says God so loved the world. Amen, en dit is ook weer eens, dit is alles akkuraat. Hy het mooi oor sonde gepraat. Hy het actually gesê ons almal is in sonde gebore. Hy het gesê, hy het verwys na Romeine 3, wat mens altyd moet doen wanneer jy evangelie gee vir iemand. Iemand moet verstaan hoekom hulle 'n redder nodig het. Iemand moet verstaan, hy's in sonde gebore, hy kan nie op sy eie gered word nie. Alles van die is in lyn, alles van die is evangelie, alles van die is die woord van God. En dis great. Ek bedoel, dit sê vir my, dit
gee vir my eintlik 'n baie groter gerusheid dat daar ouens is in CRC wat hierdie boodskap kan hoor en die Here volg. By the blood you will be saved. Not, I will save you because of your effort. Not, I will save you because of your yearly rituals. Let it sink in. Not, I will save you because you are trying your best. Because even your good works are as filthy rags in my sight. You cannot buy your way to heaven. I don't care how good you think you are. You're not that good. Jesus said there is no good but God. You need a Savior. You need a deliverer. You need a Messiah. You need to accept the finished work of the cross. Listen, when Jesus hung on that cross, he didn't say it is just beginning. He said it is finished. And the curtain between the holy place and the Holy of Holies was rent from top to bottom. And God said, I'm stepping back into humanity and I've reconciled man back unto myself. I've made peace with man. You will no longer have to fear me because I have cut a covenant through the death of my son on the cross. And the way into the Holy of Holies was opened. So daai deel het ek dink hy bietjie ek wil hom nie verkeerd aanhaal nie. Ek weet nie of dit is presies wat hy bedoel het daarmee nie, maar ek wil bytendien 'n bietjie kommentaar lewer daarop. So hy het daar genoem dat omdat Christus vir ons gesterf het aan die kruis, hoef ons hom nie meer te vrees nie. Alright. Nou, ek dink dit is eers belangrik om te verstaan dat die Bybel leer vir ons om God vreesend te wees. Die vraag is nou meer, nadat Christus gekruisig was en jy in Christus is, as jy wedergebore is, moet jy nog steeds God vreesend wees. En ek dink jy moet wees. Ek sê nie hy sê jy moet nie wees nie. Ek wil net vir julle duidelikheid gee hieroor, sodat jy weet hoe mens moet dink oor hierdie konsep van God vreesendheid. So, beste plek waar jy kan gaan, 2 Korintiërs 5 vers 10 tot 11. So kyk gou wat sê. Nou hierso ek begin het hierdie om te sê, as jy nie 'n verskil sien tussen sanctification en justification nie, as jy nie 'n verskil sien tussen heiligmaking en regverdiging nie, dan gaan jy altyd deur mekaar wees met waarvan die Bybel praat. Want daar's sulke dele soos die wat lyk asof as jy die sien as soteriologies, as jy dink hierdie praat van redding, dan gaan jy dink dit is werksgebaseer. En daar's baie mense wat dit dink, daar's baie mense wat in daai dwaling ingaan. As jy hierdie verstaan as eskatologies, as hierdie praat van eindtye, as hierdie praat van die millennial koninkryk waar ons al baie gepraat het op hierdie kanaal, dan kan mense dit harmoniseer, dan maak hierdie deel sin. Maar kyk gou mooi wat sê hy hierso in 2 Korintiërs 5 vers 10 sê, for you must all appear before the judgment seat of Christ. So neem in ag, Paulus praat hier en Paulus sluit homself hierby in. As jy ook die vorige vers vat, vers 9, wherefore we labor, that whether present or absent we may be accepted of him. So verstaan jy, daai labor is werk, dit is om aktief iets te doen. Hierdie is nie net geloof nie. Hierdie is nie net redding in die sin van ek glo en aanvaar vir Christus as my verlosser om redding te kry nie. Nee, hierdie praat spesifiek van werke. So dan sê in vers 10, for we must all appear before the judgment seat of Christ. Hy sluit homself in, that everyone may receive the things done in his body according to that he have done, whether it be good or bad. So hy sê, hierso, by die oordeelstoon van Christus, gaan Christene staan. Nou wat jy moet verstaan, as jy eindtye bestudeer, sal jy sien, daar's 'n verskil met waantoe die heidene gaan, waantoe die ongelowiges gaan, en waantoe die Christene gaan veroordeel. Daar's 'n white throne judgment, wat na die millennial koninkryk gaan gebeur, en hierdie is die oordeelstroon van Christus. So daar's 'n wit troonoordeel, en daar's 'n oordeelstroon van Christus. En as jy daai twee trone gaan bestudeer, sal jy sien, dit praat van totale verskillende goed. Die belangrike deel is die oordeelstroon van Christus is vir Christene bedoel en die wit troonoordeel is vir ongelowiges bedoel. En as jy nie daai onderskeid maak, gaan jy nooit eindtye ordentlik verstaan nie. Maar kyk wat sê hy. Hy sê jy gaan geoordeel word whether good or bad. Nou dink julle sonde is bad. Verstaan jy, hierdie gaan jou slegte werke en ek dink dit sluit sonde in. Jou slegte werke insluit in jou sonde gaan geoordeel word, maar nie vir jou redding nie. Dis wat mens moet verstaan. Alles wat Ad gesê het, soos van wat in Hebreërs 10 ook byvoorbeeld staan, dat God sal glad nie meer ons sonde onthou nie. Dit praat soteriologies. Dit praat van redding. Maar as dit praat van die millennial koninkryk, as dit praat van eindtye, as dit praat van waar jy die millennial koninkryk gaan spandeer, dan is dit duidelik hieruit dat jou werke gaan geoordeel word. Dis hoekom dit so belangrik is, dat wanneer jy wedergebore het, jy nog steeds 'n vrees vir God het. Want daai vrees vir God gaan jou dryf na heiligmaking. Daai vrees vir God gaan maak dat jy heilig in sy woord lewe. Nie om jou redding te kry nie, maar om die millennial koninkryk te kry. So, daar's 'n boek wat S.S. Craig geskryf het wat hy noem The Dualism of Eternal Life. The dual nature. Met ander woorde, daar's 'n dubbele natuur van die ewige lewe. Daar's die ewige lewe saam met Christus in die hemel vir ewig en dan daar die 1000 jaar millennial koninkryk. Die een kort werke, die millennial koninkryk, die ander ene het net te doen met geloof. By grace through faith are you saved, not of works lest any man should boast.
Is wat Efesiërs 2 vir ons sê. Maar kyk wat sê vers 11. Knowing therefore the terror of the Lord. Hierdie therefore natuurlik beteken ons moet verbind met wat hier staan met vers 10. Vers 10 het hy gesê, the judgment seat of Christ, knowing therefore, omdat jy weet, die oordeelstroon van Christus kom, daarom het jy 'n vrees vir die Here. Die terror hier is phobos, soos 'n fobie, jy is bang vir iets. Omdat ons die terror of the Lord van weet, kan ons voor die judgment seat gaan staan, voor Christus. Dit is so duidelik. Soos jy kan nie eintlik hierdie misinterpreteer nie, tensy jy nie verstaan die verskil tussen sanctification en justification nie. En dan sê hy, knowing therefore, omdat jy weet ons gaan voor die oordeelstroon van Christus staan, wat doen ons? Ons persuade men. Dis hoe jy mense oortuig, met die vrees van die Here, the terror of the Lord. But we are made manifest unto God, and I trust also are made manifest in your consciences. So, jy sal sien, ek bedoel, jy kan duidelik ook sien in die manier wat Ad hierdie oorbring, as hy byvoorbeeld sê, daar is nie meer vrees vir die Here as jy wedergebore is nie, dis 'n misverstaan wat Paulus hier vir ons sê. Hier sê Paulus duidelik, daar moet 'n vrees van die Here wees. Nou dalk verstaan Ad dit, en hy het dit nou net nie so duidelik gesê nie, maar ek het nog nooit 'n ordentlike preek van enige van, soos 'n mega church kerk, hierdie konsep sien reg verstaan. En weens, ek maak dit vir my kanaal oop, as daar mense is wat vir my alternatiewe verduideliking hiervan kan gee, is ek oop vir dit, maar ek het nog nooit van een gehoor nie. Kom ek vat julle ook gou hier na 1 Korintiërs 3, is nog 'n plek wat dit so duidelik sê. Check hierso. Kyk wat sê 1 Korintiërs 3 vers 12. Now, if any man build upon this foundation gold, silver, precious stones, wood, hay, stubble, every man's work shall be made manifest, for the day shall declare it, because it shall be revealed by fire, and the fire shall try every man's work of what sort it is. If any man's work abide which he hath built thereupon, he shall receive a reward. So weens, wat, hierdie praat van werke, hierdie praat nie van het jy geglo in Christus nie. If any man's work shall be burned, he shall suffer loss, but he himself shall be saved, yet so as by fire. So sien jy, hy gaan 'n verlies ly, en hierdie is nie net 'n verlies van jou reward nie, daar's ernstige deel in die Bybel wat praat van jy gegooi word in outer darkness, soos Matteus 8, maar hy praat hierso van, jy sal nog steeds gered word, but he will be saved. Maar oor sy werke, oor sy swak werke, gaan hy suffer loss. So duidelik, is so duidelik. Hierdie kan nie van redding praat nie. Redding gaan nie oor ons werke nie. Redding gaan oor wat Christus vir ons aan die kruis gedoen het. Maak dit sin? Dit maak vir my sin. En weens ek is oop, hierdie kanaal is lekker, want daar's baie mense wat kommentaar kan lewer. Ek het nog nooit 'n goeie antwoord gehoor op dit wat ek vir julle nou gegee het. As jy sê, werke maak dat jy nie gered kan wees nie, dan sit ons met 'n werkgebaseerde redding, wat net nie geleer word in die Bybel nie. Dit is presies die teenoorgestelde, dat geen werke kan jou red nie. His blood is shed on the cross for your sin, for the world's sin, I want to say. Stop the your, me. Eternal redemption is obtained for the whole world. Whoever calls on his name, rich or poor, black or white, it doesn't matter. There's no exclusivity with God. He dies for the whole world, not just one nation. But he comes to his own nation first, because he's born in that nation, and God has a covenant with that nation. But then because God loves the world, he did not only come for Israel. Amen. He came for the Gentile as well. He came for the whole world. John chapter 1 verse 12 says, as many as received him, to them he gave the right or the power to become children of God, to those who believe in his name. I don't care where you sit. Hy is alles great, ek stem 100% saam met hom. Ons moet verstaan dat die evangelie is nie net bedoel, soos wat ons gepraat in die Calvinisme gesprek, is die versoening is nie beperk nie. Van waar jy kom nie, wat jou geskiedenis is nie, versoening is vir jou beskikbaar as jy in Christus is. Nou wil ek net hierso kyk. Saw it. Everybody prophesied and spoke about it. The book is full of prophecies from Genesis 3 verse 15, talking about a Savior that's going to come, a King that's going to be born, a star that's going to be in the heavens, a child that's going to be born. He's going to be sold for 30 shekels of silver. He's going to be crucified. His bones will not be broken. Everything is prophesied. In Isaiah, the most accurate says, when he talks about Calvary, verse 53, chapter 53, verse 5, he says, he was wounded for our transgressions. He was bruised for our iniquities. The chastisement for our peace was upon him, and by his stripes we are healed. Hallelujah. The devil is a liar. Sickness will not have the final say, because Jesus redeemed you from the curse of the law. Come on, if you're battling sickness today, say amen. By the stripes of Jesus I have been healed. Those blows. Okay, hier is great dat hy Jesaja 53 aanhaal, maar ek moet vir julle eerlik sê, ek dink hy haal dit verkeerd aan. So, wat ons moet verstaan, kyk, eerste ding is Jesaja 53, soos hy sê, is 'n uitstekende profetiese hoofstuk. Julle weet dat, soos die Jode noem hierdie die forbidden chapter. Hulle mag nie dit bestudeer nie, omdat dit so akkuraat Christus se koms vir ons uitwys. Nou wat jy moet verstaan is, hierdie is geskryf 600 jaar voor Christus gekom het. En dat dit so akkuraat, gelees bietjie Jesaja 53 hele ding, dat dit so akkuraat praat van Christus se koms, is net, dis bonatuurlik.
Versaai, dis 'n groot rede hoekom ek dink Christendom is waar, is reg. Niemand kan dit verkeerd bewys. Ons het 'n ateïs gehad wat ek gesê het verduidelik van Jesaja 53 en het heeltemal die punt gemis uit allerlei ander nonsens daar kom aanheg, maar die punt is Jesaja 53 wys vir ons na Christus se koms. Dit word voorspel met absoluut 100% akkuraatheid. Maar Ad gaan nou hier ongelukkig en hy gebruik daai healed wat hy gesê het jy gaan geheel word as 'n fisiese genesing. En ek wys vir jou maar net die konteks. Die konteks hiervan praat nie van 'n fisiese genesing. Dit sê but he was wounded for our transgressions. He was bruised for our iniquities. The chastisement of our peace was upon him and with his stripes we are healed. So die feit dat hy dood gegaan het in die kruis was genesing vir ons geestelike toestand. Dit was genesing vir die feit dat ons sondaars is, gebroken, soos hy sê, for our transgression. Dis waarvoor die healing is. Nêrens in die Bybel kan jy sien, jy's gewaarborg fisiese welstand. So dis natuurlik een ding, waaraan kerke so CRC gaan, is hierdie prosperity, health, wealth, prosperity konsep, wat ons moet reject. Dit is nie wat die Bybel vir ons leer. Die Bybel sê vir ons, in this world you will have tribulation. Daar sal moeilikheid in die wêreld wees. Iemand soos Paulus het 'n doring in die vlees gehad, wat baie ouens miskien dink was 'n probleem met sy sig gewees. Maar daar's krankhede, daar's siektes, al die disippels het verdrukking gelei. So die idee dat ons nie gaan siek raak in hierdie wêreld, of dis net omdat ons gesondig het, dat ons nou siek is, enigiets soos dit is net nie wat skrif vir ons leer nie. So ongelukkig gaan mense siek raak, mense gaan kanker kry, en dit is as gevolg van die sonde wat Adam en Eva gedoen het, dat ons nou in 'n gebroke wêreld is, maar nêrens is dit dat in jou liggaam nou, in jou wêreld nou, word jy gewaarborg om nie siektes te hê nie. Nou weer eens, ek sal dit highlight, ek glo Christus genees mense vandag, natuurlik kan hy dit doen. Ek dink wel nie mense het die vermoë om healings te doen, soos ouens wat sê, hulle het die gift van healing nie, ons het al baie daaroor gepraat. God kan iemand genees as hy wil. Maar dat hierdie deel praat nie van Christus het gesterf aan die kruis sodat jy genees kan word van jou fisiese probleme nie. Ek hoop mense verstaan, dit is baie belangrik dat ons nie dit misverstaan nie. Die meeste van wat Ad in hierdie preek gesê het, kan ons mee saamstem. Nou 'n interessante ding, en dalk is daar ouens van CRC wat my kan uithelp met die ek wonder, want ek het laas jaar gaan kyk, en ek gaan nie die hele ding speel nie, maar hier was 'n hele diens wat hulle gehou het, wat soos 'n storie was wat hulle gewys het op die verhoog en 'n ou gekruisig het en so ek kan dit net vir julle hier wys. So ek bedoel, hier is ons 'n gedansery en 'n gesingery en ek is nou persoonlik nie 'n fan van dit nie. Maar ek bedoel, hier jy nou die hele kruisiging sien en 'n ou wat Jesus speel wat gekruisig word. En ek wil julle ken my gevoel oor dit. So ek dink net, jy weet, vir enige ou om Christus te speel. As iemand vir my sê, hoorie, hulle bel my en sê, luister, jy moet vir ons kom Jesus speel en 'n ding, dink ek sal net daar neerval, 'n epileptiese aanval kry en sê, asseblief moet my nie eers oorweeg nie. Jy weet dat enige sondige mens, ek verstaan dit's, jy weet, kreatiwiteit en jy weet hulle het hierdie creative liberty en wat ook al, maar dis net vir my, ek kan nie dink dat enige mens kan dink, selfs in 'n manier wat ons Christus gaan uitbeeld, ek nou gaan staan voor die hele kerk met 'n doringkroon op my kop en maak asof ek gekruisig word. Dit is net alles vir my, ek ondersteun dit glad nie. Ek dink dit is baie problematies om dit te doen. Maar die punt waarby ek wil uitkom, dis my interessant dat hulle laas jaar gegaan het na hierdie play wat hulle gedoen het. Nou ek het gaan soek, ek het nie 'n play gekry wat hulle hierdie jaar gedoen het nie. As daar so 'n ding is, iemand kan my uithelp en dit vir my wys, maar dat hulle sal gaan van hierdie tipe ding na wat hulle hierdie jaar gedoen het, deur Ad wat 'n preek gee oor penal substitutionary atonement, jy weet, dat Christus dood gegaan het vir ons sondes, dat hy gesterf het aan die kruis, sodat ek en jy kan redding kry. Ek bedoel, dis net 'n great verandering, en ek wonder, hoekom het hulle mindset meer na hierdie kant toe gegaan. Ek dink dit is great dat hulle opgehou het met hierdie goeders, en ek hoop hulle doen dit nie weer nie, en meer begin gaan in 'n rigting van Bybellering, in plaas van enigiets anders. Maar op dit, wil ek gou vinnig praat oor penal substitutionary atonement. So die afkorting daarvan is PSA, en ek sien baie mense val dit aan deesdae. En ek het eintlik gesien, ek weet nie of julle vir Gavin Ortland ken nie, maar so Gavin Ortland het 'n hele YouTube channel, en hy het tot my skok gesê dat penal substitutionary atonement, so weens PSA is die feit dat Jesus Christus vir ons aan die kruis gesterf het om
versoening te bied vir ons sondes. Dis wat penal substitutionary atonement het. En ek bedoel, dit is vir my so 'n dis soos fundamenteel tot ons geloof. So dis presies wat die Bybel kommunikeer. Hoekom anders het Christus dood gegaan as dit nie is waarvoor hy gesterf het aan die kruis nie? En iemand soos Gavin Ortland, wat baie mense seker sal respekteer en sê, jy weet, hierdie is 'n goeie ou na te luister. Hy sê dit is nie essensieel dat jy dit glo nie. Nou ek het aan die begin van hierdie video gepraat van essensiële goed. As jy nou wil sê daar is essensiële doktrines, penal substitutionary atonement is essensieel. Daar's nie 'n manier jy kan wedergebore wees sonder dit nie. Verstaan jy, want dan moet jy staat maak op jou werke. En saam met dit het hy ook gesê om gered te word by grace through faith alone is nie essensieel nie. En hulle noem kerkvaders en hierdie ouens wat nie in dit geglo nie. Ek gee nie om wat 'n kerkvader geglo het nie. Dit kan my nie minder pla wat 'n kerkvader sê nie. Ek gee om wat die woord van God sê. En die woord van God sê in iets soos Efesiërs 2, by grace through faith are ye saved, not of works, lest any man should boast. So ouens wat teen PSA is, teen by grace through faith alone, ek dink jy sit met 'n probleem. Dit is vir my nie 'n goeie ding. Ek ondersteun nie Gavin Ortland so goed. Hy is vir my baie liberaal met baie van sy siening. Hy glo ook in 'n old earth wat ek dink problematies is. Hy glo ook nie in die King James nie, wat baie problematies is, maar dis net 'n joke, all awesome. Maar ek bedoel het PSA geondersteun, chom. Soos ek weet nie regtig hoe kan jy na hierdie kyk, soos al ons ouens wat krities is, na hierdie kyk en sê het enige kettery of iets hier gesê nie. Hy het baie mooi PSA verduidelik dat is deur Christus alleen wat ons gered word, so ek al my hoed af vir dit. Ek dink ons moet dit eer. Nou, weer eens, daar's baie ander probleme wat by CRC aan die gang is. Julle ouens wat daar is, jy moet verstaan, At is gediskwalifiseer nog steeds van bediening omdat hy nie meer getroud is nie. En ten minste moet hy 'n statement daar maak. Hy het vir sy kerk vir jare was hy oneerlik en ongelukkig maak net dit reg. Jy weet, soos sê vir jou gemeente wat aangaan, maar op die einde van die dag kort ons ouens wat hierdie tipe preke kan gee, verstaan en dat mense by die Here uitkom. Maar ongelukkig is At nie gekwalifiseer om hierdie meer te doen nie. Soos jy kan nie om dit kom nie. Dis wat 1 Timoteus 3 vir ons duidelik sê. Weens ek het geen autoriteit om dit te sê nie. Ek lees net die skrif, ek lees net die Bybel en ek verduidelik dit vir julle. Maar ek is baie nuuskierig om te weet wat julle dink hieroor. Vir al die ouens wat saam met my al baie krities was hieroor, verander dit 'n bietjie hoe jy CRC sien, verander dit wat jy dink van die kerk en wat is julle gevoel oor 2 Korintiërs 5? 2 Korintiërs 5 is duidelik dat daar is 'n vrees van God wat ons moet hê terwyl ons nog Christen is.